Okay. Goeiemôre. Ons gaan na die wat hè? Wolwespruit. Okay. Let's go. En hier is ons nou by die Wolweklip. Uitslaanpad. Nou kan jy steeds 'n bietjie breathe. Ja, ek dink ons is die heel laaste pak wat ingesaai het. Ons het maar al die trails doen hier, so die fietstrail en die randtrail. Ja, net wat in die koelte is. Steeds nie of ons halfpad is nie, maar ons stap hier oor 'n wankelrige brug nie. So ja, ons hoop nie ons val in nie. Soos met mekaar vasklou. Thank you.
vir jou stuur en daar ek het partykeer 'n bietjie in die mountain bike trail gery gedoop, maar ja, nee, ons het dit baie geniet. Is nou nogal 'n bietjie lekker warm, is nog steeds 'n koel windjie wat waai. Maar ja, ek gaan nie nou ek sal nou terug gaan so na op die berg net te loop nie. Dit het lekker warm begin word. En ja, maar dit was 'n heerlike oggend. Daar's nogal baie mense, mense wat ek dan nog gesien het. So ja, min honde, nè. Dit was nogal vir my baie interessant. Daar was baie fietsryers, maar baie min mense wat met honde gestap het. En die vorige keer was dit heeltemal anders, dit daar was vreeslik baie honde. Min fietsryers, daar was baie stappers. Mense was baie vriendelik. Dit is nogal jongerige mense wat loop en so aan, baie jong meisies. So vir ouens wat wil meisies hê, dis die uitdaging plek. Ja, en baie confused mense wat nie weet wat het trail om te stap. Ja, nee, ons het baie keer dieselfde mense se pad gekruis. Ja. Maar ja, nee, ek kan sien die plek is besig om heeltemal uit te brei. En het daai 'n mooi sandpitte en so vir die kinders. So ja, nee, ek dink hulle maak dit nou heeltemal 'n familieervaring om so te kom geniet oor die naweek. So ek dink hulle is op die regte pad. Hulle sal net dalk net 'n bietjie hulle aanwysings moet verbeter. Ja. Nou sê, so dit was die Wolwespruit draaipad.